Matteus 20 vers 29 tot 34. Jesus vertrek uit Jerigo uit op pad Jerusalem toe. Baie mense volg hom. Dan is daar twee blindes wat gehoor het van Christus en hulle roep heeltyd uit: Here, seun van Dawid, ontferm U tog oor ons. Roep hulle uit en roep uit. Uiteindelik hoor Jesus hulle, alhoewel die mense hulle probeer stilmaak. En dan vra Jesus vir hulle: Wat moet ek vir julle doen? En hulle antwoord: Here, dat ons oë oopgaan. Here, dat ons oë sal oopgaan. Kom ons bid dit vandag, dat die Here ons oë sal oopmaak, dat ek kan sien wat in my lewe nog moet verander, dat ek kan sien wat verkeerd is in my eie lewe, dat die Here my oë sal oopmaak, dat ek kan sien waar hy werk in die wêreld, sodat ek by hom kan aansluit. Pleit dat die Here jou oë sal oopmaak, sodat jy mense sal sien soos God hulle sien. Dat jy die potensiaal in mense sal sien. Dat jy die geleenthede sal raak sien om Jesus met ander te kan deel. Vra God om jou oë oop te maak, sodat jy die wêreld kan sien op 'n manier wat God sal verheerlik, want hy is God en sy koninkryk kom gou. Sy koninkryk is naby.